jy geniet hom? Kan ons jy? Kan ons hom weer vat? Kom ons sing hom weer en dan jy kan speel. Net die koortjie, ons kan jy daar in die ons kan jy You are my strength when I'm weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Never to be
Ons vra verskoning, ons het 'n vyand wat iets probeer keer en dit maak my opgewonde. As die mikrofoon wat nie werk nie. Ons vra verskoning, die kinders kan uit van die kinderkerk, wat asseblief die stoele saam. Ek het so 'n idee dat die Here vir een van my vanmôre iets baie ernstig en dringend wil kom sê. En ons het 'n vyand wat probeer om dit te keer. Ek het gister in 'n skroef getrap. En hy het so diep ingaan dat ek hom moes uitskroef. En toe ek vanoggend sukkel om my skoen aan te kry en ek sien dat dit redelik ernstig lyk, toe besef ek hier's 'n vyand wat dinge wil keer en dit maak my opgewonde. En voordat een van my sê, jy moet dokter toe gaan, ons gaan net daaroor bid. Want ons aanbid die hemelse dokter, wat in staat is om gesond te maak. Dit is interessant, as mens iets moet keer, dan kom die kinders van die Here gewoonlik sê, jy moet dokter toe gaan. Ons gaan net dokter toe gaan, as ons die hemelse dokter vra, om vir ons te help. Maar ons wil die nooi om saam met ons die woord op te maak. Matteus 14. Ons moet in ag neem, en ek dink dit is baie belangrik om dit in ag te neem, dat Jesus 'n gewone mens was. We need to note the fact that Jesus was a normal human being like you and I, when he was on earth. And perhaps we will argue, but how is it possible that a human being, a normal human being like you and I, could perform all these miracles and could speak the way he spoke and could teach the way he taught? And the answer is very simple. He was filled by his Spirit. Jesus was 'n gewone mens, met die kragte wat u en ek het, met die beperkings wat u en ek het. En as hy iets ervaar het, en ons gaan vanmôre by iets kom wat op baie hart moes getref het, dan het hy dit beleef soos u en ek dit sal beleef. If Jesus experienced something as a human, it was exactly the same way as we experience it. When he was sorrowful, he felt it like you and I feel it. When something happened to him, he was human like you and me. And in this passage in Matthew 14, I think one of the saddest days in the 33 years he was on earth. Let's read Matthew 14, Matteus 14. Die opskrif is die onthofing van Johannes die Doper. John the Baptist was very special. Him and Jesus had a very special relationship. They were great friends. And we read in this part how he was so brutally murdered. Matteus 14 vers 1. En in daardie tyd het Herodes die viervors die gerig van Jesus gehoor. En al sy knegte gesê, hierdie man is Johannes die Doper. Hy het uit die dode opgestaan en daarom werk die kragte in hom. Kyk hoe verwar Herodes Jesus nou met Johannes die Doper, want die kragte en dit wat hy gehoor het en beleef het van Johannes die Doper is besig om nou deur Jesus ook te kom. Want dieselfde God is die bron van hulle krag. Want Herodes het Johannes gevang, hom geboei en in die gevangenis gesit van Herodias, die vrou van Filippus, sy broer. Want Johannes het vir hom gesê, dit is nie geoorloof om haar te hê nie. King Herod decided that he needs to put
John the Baptist in jail because the wife of his brother, there was a relationship between them, and John the Baptist had the guts telling him, this shouldn't be. So he was imprisoned. Vers 5, vers 5. En hoewel hy hom wou doodmaak, het hy die skare gevrees, omdat hulle hom vir 'n profeet gehou het. Maar by die viering van die verjaarsdag van Herodes, het die dogter van Herodias voor hulle gedans en Herodes behaag. Daarom het hy met 'n eed beloof om haar enige iets te gee wat sy sou vra. Toe sê sy nadat sy deur haar moeder aangehits was, gee my hier op 'n skottel die hoof van Johannes die Doper. En die koning het treurig geword, maar terwille van die eed en die feesgenote het hy beveel dat dit gegee moes word. En hy het gestuur en Johannes in die gevangenis onthoof. Sy hoof is toe op 'n skottel gebring en aan die meisie gegee, en sy het dit na haar moeder gebring. En sy disippels het gekom en sy liggaam weggeneem en dit begrawe. En hulle het gegaan en dit aan Jesus vertel. Ek wil net hier onderbreek. The sad news, and most probably the detail of the murder of John the Baptist. Could you imagine how it hit Jesus? Being human like you and I. We've all been through sorrowful times. Maybe there's some of us who's been here, had to hear the news of a relative or close friend being murdered. Because this is reality of life. But I want to emphasize the reaction. What do I do in a time of such sorrow? Where do I go if the enemy hits me as hard as Jesus is being hit here? Waar gaan ek heen as ek so hard geslaan moet word? Waarheen vlug ek as ek as mens die onmenslike pyn en hartseer moet verdra? En dis ons gedagte van môre, vers 13. This is our thought this morning, verse 13. En toe Jesus dit hoor, het hy daarvandaan in 'n skuit vertrek na 'n verlate plek alleen. Toe hy dit hoor, en van ons sal ons nie kan indink nie, dalk is daar van ons wat ons kan indink, as hierdie nuus my tref, van hierdie tragedie, hierdie groot onregverdigheid, hierdie onverstaanbare, sinnelose daad, en my beste vriend, my kollega, word onthoof, en eintlik 'n bespotting van hom gemaak. En Jesus se antwoord is, ek het nodig om 'n stil plek te gaan vind, om tyd met my Vader te spandeer. This is Jesus' solution in time of trouble. Not reacting and coming in a revolt or trying to fix it, or running around telling everyone about this. Simply, I need to find a quiet place alone with my Father. I want to take you to 4 places in Scripture where we find this same idea. Ek wil jy na 4 plekke in die skrif neem waar ons hierdie selfde gedagte vind, want ek wil vir u wys hoe dat Jesus, wat gewoon mens was soos ene, gereeld
sy toevlug geneem het na 'n plek van stilte. Dit was sy gewoonte, sê die woord. Dis wat hy elke keer gedoen het, nie net in tye van hartseer. Reg deur sy lewe was dit sy gewoonte. Ek het nodig om, soos ons in Engels sê, te time out. Jesus had the habit. The word tells us he had the habit of taking time out. Getting out of the rushed world. Finding a quiet place to spend time with his Father. And we could actually say this was where his batteries got charged. This is where he felt strength. This is where he got lifted up. This is where he found courage for the next step. This is where he found wisdom from his Father. Jesus het hierdie gewoonte gehad om homself net te onttrek uit hierdie besige, gejaagde, lawaaiige wêreld. En onmiddellik toe hierdie tragedie tref, toe besef hy, dit gaan vir my emosioneel heel waarskynlik onderkry. Ek gaan dit nie kan hanteer nie. Ek moet uitkom. Ek moet wegkom en ek moet by my Vader kom en ek moet daar in stilte. Moet ek met my Vader hierdie ding gaan deurwerk. Want ek moet môre aangaan. I want you to see the opposite of the normal human reaction. What most people would do in circumstances like this was the opposite of what Jesus did. Ek wil jy moet let op, dis die teenoorgestelde reaksie van 'n normale menslike reaksie. Wat sal u en ek doen? As ek die telefoon moet vat en ek hoor 'n berig wat my verskriklik ontstel, wat my dalk plat slaan, wat my emosioneel dalk breek, dan wil ek hê die Here moet vanmôre vir ons die raad kom gee uit sy woord. En die eerste gedeelte, en ek wil net 4 vir u wys, en daar's baie, maar ek wil 4 vir u wys, want dit is 4 uiteenlopende omstandighede, dieselfde prentjie. The first incident I want to show you is in Luke 6. We find Jesus. He was healing someone on the Sabbath. And they were filled with madness. Hulle is met uitsinnigheid vervul. Hulle het mal geraak van woede. Oor Jesus dit waag om iemand op die Sabbat gesond te maak. And they talked with one another as to what they might to do with Jesus. Sy lewe is in gevaar. Hier is 'n bedreiging, want hy het 'n ernstige wet oortree. En hier rondom hom hoor hy, hulle is besig om mekaar te vertel wat ons eintlik met hom moet maak. En heel waarskynlik was een van die opsies, hy moet gestenig word. Daar's nie 'n manier wat ons kan toelaat dat hierdie man ons wet so oortree nie. And in circumstances where Jesus felt vulnerable, felt unsafe. And it happened in those days that he went out into a mountain to pray. And he was spending the night in prayer to God. Dink bietjie aan wat is my reaksie wanneer ek bedreig voel. Wanneer ek besef, ek het moeilikheid. Ek het hulp nodig. Ek het beskerming nodig. Heel waarskynlik voel ek gerus, want ek kan met die druk van 'n knoppie, kan ek iemand kry om te kom help, of ek kan my telefoon vat, en ek weet wie om te skakel. En ek gaan heel waarskynlik
die nuus bekend maak. Jesus kom agter in omstandighede waar ek as mens bedreig voel, waar my lewe eintlik in gevaar is daar net een oplossing. Ek moet gaan stil word saam met my Vader. Ek het nodig dat die rustigheid en die vrede van my Vader oor my kom. Ek het hom nodig om my kalm te maak en ek het nodig dat die vrees, omdat ek mens is, wat so vinnig my kan beetpak, oorspoeld sal word met die grootheid van my Vader. The solution for someone in trouble is simply I need to take time out. I need a quiet place and I need to spend time with my Father. Please keep in mind he's a human being like you and I. He did not have any special powers except for God the Holy Spirit empowering him, which you and I could also have. He didn't have supernatural strength. He wasn't a superhuman being. And being afraid would be normal as human. But instead of running around, instead of becoming anxious, instead of trying to fix this, he knows my solution is get out of here. Find a place where I can be alone with my Father. The question is, what arises from this is, where do I go in times of trouble? Waar vlug ek heen in tye van moeilikheid? Waar gaan soek ek hulp wanneer ek dit nodig het? Wat doen ek in 'n tyd van krisis wat my lewe waarskynlik bedreig word? Jesus se antwoord was, ek het nodig om by my Vader uit te kom. Ek het nodig om stil te word. Tyd met hom te spandeer, en die van ons wat dit al gedoen het, sal weet, hoe versmelt angs wanneer ek in God se teenwoordigheid kom. Hoe verdwyn die nietigheid van hierdie wêreld, wanneer my Vader in die prentjie kom. Want om te vrees, het ek nodig om my God uit die prentjie te vat. This is a fact. The only way I can be frightened, the only way I can become scared would be taking God out of the picture. Because it's impossible to put God next to fear. And Jesus tells us, my secret of coping in life, my secret of handling fear, is simply going to my Father. Simply taking me out of this world to a quiet place where I can spend time with Him. And you and I can measure our lives this morning. How much fear is there? If we watch social media, it's filled with fear. And we make each other scared by all these rumors going on. I need to take God out of the picture. I need to stay out of God's presence so that I can fear. And if fear is my problem this morning, the simple answer is I need to spend quiet time with God. It will simply melt away. We find another scripture, Mark 1 verse 35. Jesus is tired. Markus 1 vers 32 tot 35. Toe dit aand geword het en die son onder was, het hulle hom gebring almal wat ontstel en van duiwels besete was, en die hele stad het by die deur saamgekom. En baie met allerlei siektes, wat aan siektes gelei het, het hy gesond gemaak en baie duiwels uitgedryf
en die duiwels nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle hom geken het. En vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan, en na 'n eensame plek vertrek, en daar gebid. Daar is niks so uitputtend as geestelike werk. Daar is niks wat 'n mens meer tap as om duiwels uit te dryf nie. Ons lees hier skares. Gaan vra vir enigiemand wat in die bediening is, hoe dit 'n mens tap en leeg tap. Al jou kragte uit jou uittap. And there where Jesus was actually on the ground, as a human, no strength left, multitudes were brought to him. He found out, I need strength. There's no way I can cope on my own. And it's interesting, after all this, he gets up early in the morning, still at night, because I need to find strength. I need to be recharged. En Jesus wat geweet het, wat hy Jesaja sê, dat as ek nuwe krag wil hê, moet ek op die Here wag. As ek uitgetap en oorlaai en moeg is, en ek kom agter dat die lewe het my eintlik leeg getap, daar is nie meer kragte oor nie. En wonder ek, wat sal die wêreld vir ons sê, wat moet ons doen, en wat is die terapie wat die wêreld vir ons sal aanbeveel, om jou net weer bietjie op te lig? Ek dink die laaste ding wat menslik oplossing sou wees, is staan baie vroeg op, terwyl dit nog nag is, en gaan soek 'n stil plek. Maar dit is Jesus se oplossing. En ek moet met onsself vra, maar Here, hoekom word ek soms so moeg? Hoekom voel ek oorlaai? Jesus self gesê, kom na my toe as jy moeg en oorlaai is. So rus vind. Sy oplossing was, as die wêreld en die dinge wat ek mee besig is, en die lewe vir my moeg maak, en ek oorlaai voel, het ek stilte tyd met God nodig. Ek wil nie die dinge een noem, want ek moet die ontdekking maak, dat om stilte tyd met God te verwaarloos, verloor ek so baie. En iewers glo ek, gaan elkeen van ons ontdekking maak, dis my probleem. Dis waarom ek soms ondergekry word, dis waarom ek soms nie hoop of krag het, dis waarom ek soms vrees, dis waarom ek soms wil hoop opgee, dis waarom ek soms nie 'n dag wil ingaan, want ek is besig om die stilte tyd saam met God te verwaarloos. Jesus wil vir ons kom leer, seker een van die grootste geheime van hierdie lewe. Ons vind nog 'n gedeelte, Johannes 6, John 6, bietjie in 'n ander trant, toe Jesus merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem om hom koning te maak. This is opposite. They were so impressed with Jesus that they decided we need to make him king. And just think of being human. Of getting a chance to be lifted up. People want to exalt me. People want to lift me up. They want me to be king. And what's the solution? Hy het weer gegaan na die berg, hy alleen. Jesus, I need to seek you. They want to promote me. They want to lift me up.
I need to find out what your purpose is. Knowing that my actual purpose is going to the cross. My actual purpose is being slaughtered, being humiliated, being trodden on. 'n Jesus wat weet, my doel is eintlik om diensknegt te kom wees, om uiteindelik opgetrap te word, verstoot te word, verwerp te word. Hy's mens soos ene. En hier kom 'n geleentheid, nee, ons wil U koning maak. Vader, ek het U nodig om te help. Ek het U nodig om vir my perspektief te gee. Ek het U nodig om vir my te kom lei. En as hierdie begeerte om groot te wees, dalk my sou beetpak. Kom herinner vir my dat ek diensknegt moet wees. En selfs in die goeie tye, selfs in die tye waar dit met my beter kon gaan of goed sou gaan, Vader, ek het nodig om stil te word alleen saam met U. Ek wil afsluit by seker die grootste benoudheid wat Jesus ooit moes meemaak. Lukas 22. Hy het vertrek en volgens gewoonte na die Olyfberg gegaan. En ook sy disippels het hom gevolg, en toe hy op die plek kom, sê hy vir hulle bid, dat julle nie in versoeking kom nie. En hy het hom van hulle afgesonder omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kon gooi, en neergekniel en gebid. Jesus in Getsemane. Jesus on his way to the cross. There in Gethsemane where we read, his sweat became blood. He took time out. The time where he needed his Father the most. A time where he just needed to get out. Spend time alone with his Father. Let op, volgens gewoonte. Jesus had the habit of spending quiet time with his Father. This is what maintained him. This was his secret. And his first answer would be on the question, Jesus, how could you do it? How did you handle life? How is it possible that you had the strength to go through life the way you went through it? The simple answer would be, I spent time, quiet time with my Father. Jesus kom en hy wys vir ons die geheim van om te koop met die lewe. En verseker sou sy heel eerste antwoord wees op die vraag, Jesus, hoe het U dit gemaak? Hoe het U staande gebly? Hoe het U dit reggekry om hierdie lewe met al die moeilikheid en die drama wat U gehad het, selfs tot die kruis toe? Hoe was dit moontlik dat U dit gemaak het en dit kon verdra? En dan sal sy antwoord wees, ek het stilte tyd met my Vader gehad, gereeld. My geheim was dat ek deur my Vader versterk moes word. My geheim was dat ek by my Vader moes gaan raad vra het, in tye waar ek nie geweet het wat ek moes doen nie. My geheim was daar waar ek bedreig was, het ek eenvoudig gaan rustig raak, op 'n stil plek en tyd met my Vader spandeer. Liewe kind van God, kan ons vanmôre vir onsself die vraag antwoord, hoeveel stilte tyd spandeer ek met God? Kry ek skaam? En kan ek verstaan? Hoekom die lewe dalk vir my so moeilik is? As daar een ding is wat ons vyand weet, want hy het in Jesus se lewe gesien, dan sal dit wees, hy moet my weghou van stil wees met my Vader. As hy vir my wil bykom, en my wil seermaak, en my wil onderkry, dan weet hy,
vat hom of haar net weg van stil wees met hom of haar vader, met sy of haar vader. Verstaan jy hoekom dit so laag in ons prioriteitslys is? Verstaan jy hoekom ek die gewoonte dalk het om so 'n paar minute wanneer ek op my moeste is, omdat ek dalk so geleer is, op die gewoonte geleer is en dalk gaan skuldig voel, 'n paar minute voor ek net aan die slaap wil raak, my stilte tyd wil hou. Want die duiwel weet dit beteken niks. Do you realize why our enemy will try everything possible and give me so much to do? And why he keeps me busy in such a way that there's simply no time to spend quiet time with God? And don't think, child of God, that you are alone. We've all got this problem. Daar is net eenvoudig nie tyd nie. En as ek mooi sit en dink, het ek eintlik so baie tyd. Daar's so baie dinge wat ek doen, wat ek tyd mee mors. Die nuwe tydsverdryf is sosiale media. Hoekom is dit so maklik om ure op Facebook te spandeer? En so moeilik om stil en rustig te raak en tyd met God te spandeer. There's so much we can do. There's so much that occupies our lives. But answer the question this morning, how much time do I spend being quiet and alone with my God? And that's my problem. May God help you and me to realize this important, the utmost important exercise in life. The number one thing I need to do to maintain myself. And it's interesting, should you go to Google and you should go and search of ways of just uplifting me, of ways of just dealing with a better life or dealing with life, there would be so many answers. There are so many spiritual answers. And there's actually only one answer. There's only one way. Jesus says, I'm the truth, the life, and the way. No one comes to the Father except through me. It starts with a personal relationship with Jesus so that He could take me to the Father. Can I commit myself this morning and say, Lord, this is my problem. If you wake me up at night, in the middle of the night, because it happens, help me to realize you want to spend time with me. Isn't it amazing that the God of heaven and earth wants to spend time with me? Longs to talk to me. He longs to encourage me. He longs to strengthen me. He's waiting for me to take the time out. May you and I discover in 2020 that 2020 was different. Because it was a year where I took this seriously. I took quiet time with God, and everything else seems to fall into place. Amen. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie dat U vir ons hierdie voorbeeld kom gee. Ons weet, Here, dit was die enigste manier. Dankie, Vader, dat U van U kant af met ons wil praat, soveel met ons wil deel, soveel vir ons wil gee. Ek wil bid, Here, kom herinner vir ons aan hierdie woord. Kom maak vir ons wakker as dit nodig is, helder wakker. Met die wete, dis U wat wil praat, en help vir ons om net 'n oomblik van die moegheid te vergeet. Help vir ons om dinge neer te sit.
en tyd met U uit te kom. Lord, help us to spend time with You. Help us to find a place where we can be alone. Help us to realize that we need You. And thank You that You are there for us. We pray that in Jesus' name. Amen. Kom ons sluit af in the stillness of who You are. There I find peace. En die gemeenskap van God die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.